Hey dude, word wakker. Kom, gooi vir ons koffie hè. Maar die gebeur in onze straat uit. Kijk al hierdie rooi bokke. Ja, kijk die klein Wagentjies. heel baie. Hier kom nog hoor. Mense kan so 'n klein diepte wees. Al die spinlappers kom ook nou uit. Hier is het vol. Kijk daar is het hulle daar. Ja nee, daai gaan nie werk nie. Wat is die beste jagter in die animal kingdom? Seker die luiperd. Daai klippe waar die seekoeie laas was, kyk aan. Ja, Dis oop. dis hy. Nee man, hier's baie plek Nee, nou genoeg man. plek. Ek dink ons moet net hier by hierdie daai was nie ons laaste lekker gevang. Dis hier waar ons gesit het, was hierso. Daai sloepie daar, kyk daar. Ja, daai klippe is die kant, dan gooi ons hierdie. Dis hy. So hierso. Ja, dis hy net hier by hierdie weg staan. Dis waar ons laaste lekker gevang het. Hier van daai wit cruiser gery. Ja, ons het hier al gebraai. Ja, hier het ons al baie gebraai die vorige keer. Hier by spot, hier is hy. Is hier nie waar ons was hier was? Ek moes nog lang stokke gebring het. Ons moet al die stokke bring want ons het nie stokke nie. Nee, ek het vir julle elkeen 'n stok. Kyk, ek weet jy hou van kort stokkies, toe bring ek vir jou die bloue. Ja. Valie van die gele en ek die twee wittes. Okay. Wil julle ver stop nou? Ja, dis maar net. Hier is basie. Waar ek het sy umbrella op? Sonder dat ons gaar brand op hierdie saam vandag. Nee, ek het 'n Mexican. Hy gaan vir ons gaar brand. Mexican. Ek gaan nie brand. Okay. Alraai, ek gaan dan. Laat ek gooi kyk. Gooi. Bring daai stokke, Valie, oupa wil gooi. Nik verander hier. Kyk hierdie doepas, met hierdie ou hier maar. Hierdie goed is onwettig. Jy mag nie dit gebruik nie. Papa? Ja, laat ek katrol hom. Ja, dis 'n groter een. Hou aan, het ek net 'n bietjie sien. Dan sien, okay. Katrol hom. Ja, hier's 'n groter een. Ek dink pa moet die skep net kry. Want ons hierdie een met ons nie verloor nie. Ja, is dit nou boys. Trek hom, hou die lyn styf en trek hom. Hy maak dit nie maklik nie. Katrol hom net stadig, bring hom net in. Hy gaan 'n bietjie daar na jou oupa se kant toe. Trek hom, ja, hy het nie die stok in nie, so jy kan maar so toe loop. Poeier. Poeier, okay, ons sal poeier opsit. Katrol jy nie. Ja, kyk hoe draai hy. Hè? Hy is 'n billetjie boys. Dalk is dit 'n babe. Ek weet nie, ons sal nou sien. Hou jou lyn styf, kom bietjie terug, staan bietjie terug, hou jou lyn styf. Hy moet nou al naby wees, ek dink hy is daar reg voor pa nou. Hou styf. Dis hy al se karp, kyk daar. Woe! Ja, kyk hy vis. Is 2 kilo. Ja nee. Kyk die trek uit die net. Ja, dis 'n mooi karp. Jo. Hoe kry jy dit reg? Hè? Ja. Die mieliebom was skoon wit. Ja. Dit lyk maar ons het 'n keer goed af. Kyk hier gedra. Ek sal steenkool, ek kan nie. Mense
Sy is nie baie happy met jou. Ek weet. Kyk maar nog as ek Sy mal moet jou is. na die sak weg. Ek sal met 'n nuwe pak kubbeltuis koop vir die volgende week. Kort op resultaat. En nie kom hierheen. Sit dit maar eens sak. Mannetjie nou wie het gewen? As ons kyk vir awards is dit jy. As ons kyk vir die minste visse is dit my oupa. Kyk vir die meeste visse is dit ek en jy is getaai. Ons albei het 8. As dit kyk vir die grootste visse is ek. Jo. En ja, so ek het 2 gewen, papa jy het 1 gewen en my oupa het 1. Ja, oké. Hoeveel vis het ons gevang? Ek is so 164. 164 dan oké. En jy nou weer daar kom en Klipvoordam nie meer. Jy het gespeel. Ja, nee. Okay, jy het 2 keer gevang, so dis 4. Jou eerste een, jou groot een. Ek wil so sê so 8, 11. So 16, wat? 24. 16 plus 3 is 19 gevang. Nee man, dit moet meer wees as dit. Ek het 8, jy het 8. Wel, dis wat ek van het, want as jy een gevang het, het ek een direct na dit. Ja, oké. En my oupa is so 4. Ja, ek het meer as dit. Nee, ek dink ek is seker het was 4. Papa, hoeveel het my oupa gevang? Seker 5. Ja, dalk 5 of 6 uit. Ja, so dan is dit soos 21 se van. Ja, oké. Ja man, het ons alright gedoen. Ja, nee, jammer om ek nie. Maar die ander keer was ons ook hier, toe vang ons net klein bietjie. Ja, lyk my dit werk maar net 'n bietjie so. Maar weet jy hoe daai kar daar my net sy baie met Die groot kape is Maart, April, sy tyd. Ja, Januarie, Februarie, karpers. ja. Maar weet jy hoe daai Kaap survive line net met al die Ja, Ja, daai slyk is sleg, die besoedeling is erg. het hy nog gelewe? ja, net. Ek het gedog hy's dood. Ja. Toe ek kom uittel, toe spat